En daar sê broer, hoe gaan dit met jou daar ver? Hier het dit al beter gegaan, ons verlang jou net. En vandat jy Amerika toe gegaan het, is 'n braai nie meer dieselfde sonder jou nie. Ek sukkel om by te hou op die plaas. Daar is nog twee windpompe wat ek moet regmaak en die lammers moet hierdie week nog gewerk word. Pa het so week of wat terug genoem, hy dink ons moet die plaas verkoop en oppak. Ook maar dalk om kyk of ons kan werk in Amerika en 'n lewe daar kan probeer maak staan. Ek dink dit is die beerdkrag met die besproeiing. Dit raak moeilik om die opbrengs, om goeie opbrengs op die groente te kry. Maar wat ons maar aanhou. Verder is ons geseënd en gesond en uitgespaar. Laat weet maar tog, hoe gaan dit daar by jou? Ons kyk uit. Daar was geen mure daar in Agste Straat. Ek onthou die gras was groen. Ek en net haar draad en 'n rugbybal kon doen wat ons wou doen. My ma was daar voor slaaptyd. Haar stem vir my 'n huis in die wêreld van haar arms. Wou ek myself toesluit en sy sê: "Die is jou huis, my kind. Die is jou huis. In die geraas van hierdie strate sal jy jouself kan kry. Die is jou huis. Die is jou huis. Gee nie om waar jy opeindig, 'n deel van jou sal altyd bly." Laaste koppies koffie, die lughawe koud en nat. Jou toekoms lê nou in 'n ander land. O, dit breek my hart. Onthou tog hierdie branders, die Outeniqua horison. Onthou, jou land is hier vir jou, waar ook al jy nog kom, en ons sê, die is jou huis. Die is jou. Hallo broer, ja, hier gaan dit maar dol, man. My 15 uur skof het so uur terug begin en so gaan dit maar 7 dae 'n week. Almal hier praat Engels en onderdruk my nou maar. Ek het besef ek is net nog 'n nommer hier. Doen nog steeds my beste elke dag. Maar ek wou jou al sê, ek kom terug, broer. Amerika was 'n fout. Ek sal nooit hier kan aanpas nie. Ek het 'n uitnodiging ontvang vir 'n geloftefeesdiens op Van Rhynsdorp. Van daardie dag af weergalm my volk se stem in my gedagtes. Die roepstem so helder. My mense het my nodig. Sê asseblief vir pa, jy moet vasbyt met die plaas. Ek sal jou laat weet oor 3 weke. As dit Vader se wil is, kan jy my op die lughawe kom haal. Maar vir nou sal ek eers weer moet gaan. Werk hierso staan nie stil nie. Die mielies en die stroopers en alles wat breek. Maar is reg, broer, groete daar so vir almal. Totsiens vir nou. Ons praat gou weer. Lief vir julle.